Ons sê 'n woord is 'n simplekse of komplekse simboliese eenheid in die taalsisteem wat groter as 'n klank of sylaabe is en kleiner as 'n frase is. Maar wanneer is iets dan 'n woord? Nou, daar's twee aspekte om na te kyk. In 'n ander aflewering het ons gekyk na die woord as simboliese eenheid. In hierdie aflewering wil ek kyk hoe tref ons 'n onderskeid tussen 'n woord, sê nou maar iets soos 'n robot en 'n afiks soos ont, sê nou maar 'n woord soos ontrobot aan die een kant en 'n frase soos sê nou maar bruite se robot aan die ander kant. So, wat is daai verskil tussen ont tussen robot en tussen Bryten se robot, hoe tref ons daardie onderskeid? Nou, vele pogings is al aangelê om toetse vir woordstatus te ontwikkel. Met ander woorde om toetse te maak wat ons kan bepaal wanneer is iets 'n woord. In die gevolgtrekking is dat dit eintlik onmoontlik is om iets voorindag te kom wat vir alle woorde geld. En daarom kan ons hier eintlik net praat van prototipiese woorde. Nou, ons kan sê en hier kom hy. 'n Prototiipiese woord het 'n relatief stabiele fonologiese struktuur met integriteit wat met 'n relatief stabiele semantiese struktuur geassosieer word en wat as geheel fonologies en semanties onafhanklik is. Nou goed, dis 'n mondvol. Kom ons kyk vinnig na elkeen van hierdie dele. Wat bedoel ons met 'n stabiele fonologiese struktuur? Dit beteken dat as ons die woord robot het, of ek dit nou uitspreek met 'n robot of so iets, en of ek 'n kind is van 2 jaar oud en ek praat van 'n lobot, dit is in bly dieselfde ding. So hy het 'n stabiele fonologiese struktuur. Wat bedoel ons met 'n promeskie fonologiese struktuur? Woorde verbind maklik met ander woorde. Ons kry byvoorbeeld senaal nou 'n robotarm en 'n robotlig en 'n melkrobot en 'n onderwaterrobot en so aan. So robotte is promeskie Of oh wag Woorde is promiscuë want hulle verbind maklik met ander woorde en met ander goed. Anders as affikse byvoorbeeld wat minder promiscuë is. Hulle is meer kieskeurig. Dink aan iets soos die meervouds s byvoorbeeld. Daardie s gaan plak slegs aan naamwoorde, meestal wat uit meer as een lettergreep bestaan, nê? Nee? Sien jy maar soos vensters of tafels of soaan. En dan net 'n handjievol eenlettergreepige woorde soos koks en bals en tweets enseboorts. So daai s so is, is baie meer kieskeurig as wat die woord robot byvoorbeeld is wat betedulus as ons sê dit het fonologiese struktuur met integriteit. Nou, dit is eintlik amper die belangrikste kenmerk want hier gaan dit oor twee goed. Een, 'n woord is nie uiteenplaasbaar nie. Dit beteken die woord kan nie opgebreek word deur ander taalmateriaal, sien nou maar soos woorde of ander woorde tussenin te druk nie. Sien, nou ons het ons woord sena nou maar soos melkrobot, nê? Nee, 'n melkrobot. Nou kan ons nie daar 'n morfeem in die middel gaan indruk en sê melk on robot nie. Ons kan nie dit doen nie. Ons het, sê sena nou maar iets soos melkrobot en as ons 'n stal daar in die middel indruk en ons sê dis 'n melkstal robot, nou ja, dan is dit iets anders. Waarskynlik 'n melkstal robot is iets anders as 'n melkrobot. So, die woord is nie uiteenplaasbaar nie. Die tweede aspek is 'n woord is nie omstelbaar nie. Met ander woorde, die woord se verskillende dele kan nie in ander volgordes verskyn nie. Kom ons vat iets soos 'n melkrobot. Melkrobot is iets anders as robotmelk. Né? Nee? So ons kan nie daai twee goeder omraai. Ons sien dit baie mooier by konstruksies waar daar 'n adjektief en 'n naamwoord is. Sien nou maar soos geel wortel. Die geel wortel van die boom. Die boom het 'n geel wortel. Die wortel is geel. Ons kan met ander woorde daar die geel in daardie wortel omstel omra, so dan sê ons geel en wortel is nie 'n woord nie, maar 'n frase. Teenoor sê noma geelwortel. Ek eet elke aand geelwortel. Daai kan ons nie sê ek eet elke aand wortels wat geel is. Ons kan nie dit sê nie want dit beteken iets anders as dat ek geelwortels eet, want geelwortels is in beginsel nie geel nie, maar oranje ensovoorts ensovoorts ensovoorts. So ons sê dat iets soos geelwortel nie omstelbaar is nie. En daarom is geelwortel 'n woord teenoor geel wortel. Die wortel is geel wat wel omstelbaar is en daarom 'n frase is. Fonologiese integriteit beteken dus dat dit nie uiteenplaasbaar en omstelbaar is nie. Wat bedoel ons as ons sê 'n woord het 'n stabiele semantiese struktuur? Nou, 'n robot se betekenis is naaste by dieselfde in verskillende kontekste in Suid-Afrika, né? Nee? Dit is een of ander kunstmatige masjien wat mm, werk kan doen wat mense kan doen. Nou, dit kan 'n ding wees met arms of dit kan net 'n ding wees wat op jou PC is of so iets. So dit is 'n ding 'n gesmatige mens as dit ware, dis die een betekenis daarvan en die ander betekenis daarvan is verkeerslig. So hy het 'n relatief stabiele semantiese struktuur. Daai relatief sien ons dan nou presies in iets soos waar ons nie presies weet is 'n robot nou iets wat net in 'n fabriek is wat soos 'n mens lyk, like, is dit ook iets wat op jou rekenaar kan wees? Ons kan sien in die tye waarna ons is, het die betekenis van robot, daardie betekenis is hy minder stabiel want hy ondergaan verandering soos ons uh, nuwe ontwikkelinge sien. Die woord moet as geheel ook fonologies en semanties onafhanklik wees. Woorde kan onafhanklik in sinne staan. Ons sê die robot het 2 arms. Daardie sin bestaan uit 5 woorde. Die Robot het twee arms. Dis vyf woorde, hulle kan onafhanklik staan. Maar daardie meervoude s van arms kan egter nie op sy eie staan nie. Hy is afhanklik van die woord arm. So ons kan nie net daai s sommer net so gebruik in 'n sin nie. Hy is afhanklik teenoor woorde wat fonologies en semanties onafhanklik is. Dis om saam te vat, 'n prototipiese woord het 'n relatief stabiele, promeskie fonologiese struktuur met integriteit wat met 'n relatief stabiele semantiese struktuur geassosieer word en wat as geheel fonologies en semanties onafhanklik is.